Dankie Heere God dat ons voor U kan staan in die naam van Jesus en weet ons staan voor ons koning en als ons dan voor U bring sekere sake, sekere dinge Heere God, dan weet ons U wil vir ons een deurbraak gee, ons weet U wil vir ons verandering bring en ons weet dat U wil dat U koninkryk kom en dat U wil sal geskied en daarom verklaar ons voor U Heere God dat het gaan nie oor ons, het gaan oor U en U alleen. Heere, in situaties in ons land, in ons stad, in ons families, in ons huwelike, in ons eie lewe, Heere, wil ons voor U neerlee, maar nie net neerlee nie, maar ons vertrou U vir sekere deurbrake. Heilige Gees, geef vir ons dan die sekere strategiese planne wat ons moet bring, ook voor ons Vader, in die naam van Jesus. Maar Vader God, in die naam van Jesus, weet ons, U wil een verandering bring. U wil een verandering bring. Daarom vraag ons Heilige Gees, dat ons in gebed die verskillende sake wat U voor ons sit, sal bring en sal hou, totdat die deurbraak daar is. Ons weier om moedeloos te raak, ons weier om geïntimideerd te raak, ons weier om naar die feite te kyk, maar ons staan op die waarheid, ons spreek die waarheid van dit wat U voor ons sê, Here, in die naam van Jesus. Ons spreek genesing oor die wat genesing nodig het, ons spreek hoop, ons hoop, geloof en liefde oor die, wat voel, hulle het geen hoop nie, Heere, in die naam van Jesus. Ons spreek U liefde oor die wat in verwerping leef en nie die deurbrake sien, om te verstaan hoe om lief gehad te word, lief gehet te word, dier U nie, Heere, in die naam van Jesus. Help ons Vader om in ons harte te hou, dit wat U in ons harte sit om voor te bid, Heere, totdat die deurbrake sal kom, in die naam van Jesus. Ons kies daar die geloof en ons kies om te staan op die woord vir dit in Jesus naam. Dankie Heere dat ons as 'n oorlogswapen van gebed, wat U sê, ons moet die volle wapenrusting aantrek om staande te bly teen die liste van die vyand. En dat ons dit aangetrek het, Heere, die gordel van waarheid, die helm van verlossing, die borswapen van geregtigheid, die voete vir die bereidheid vir die evangelie, die swaard van die gees, die woord van God en die skild van geloof, deur die woord van God. Sê U Here, terwyl ons hierdie lewe moet leef van geloof, moet ons dit doen terwyl ons alle tye met alle vorme van gebed onsself voor U gee. Daarom Here, staan ons met die wapenrusting as soldate, as manne en vroue van statuur, voor U Here en in hierdie wêreld, nooit sonder gebed nie. Want U sê, soos wat hierdie oorlog gevoer word, moet ons dit doen, terwyl ons met volle gebed, verskillende types gebed, voor U kom, vir alle mense. Ons dank U vir daardie geleentheid Here en ons vat dit, en sê dan, vyand, jy het geen mag nie. Wie is die onbesnede Filistyne, wat teen ons wil kom, teen ons gesinne wil kom, teen ons toekoms wil kom, teen ons nasie wil kom, teen die nasies wil kom in die wêreld. Jy het geen reg nie. Jy het geen reg nie. Hierdie bloed van Jesus, in die naam van Jesus, haal jy jou hande af. Haal jy jou hande af, om die nasies te mislei, om ons self te mislei, in die naam van Jesus. Here Heilige Gees, help ons, om te staan op die woord en op die woord alleen vir hierdie oorwinning. En dankie dat ons weet dat die hemele oor ons is oop en dat deur gebed die hemele oopgemaak kan wees. Deur gebed die hemele oopgemaak kan wees. Dat die hemel wag vir ons om tot gebed nie net die versoeke te rig tot U Here, maar met geloof te staan op die woord. Want U woord en U woord alleen bring die verandering. Ons vat dit dan in geloof en ons staan op U woord wat die verandering in ons, deur ons, met ons en om ons sal bring. Laat dit so wees in Jesus naam en daar waar ons beweeg, Here, sal dan nie oppressie wees nie, maar daar sal oorwinning wees, want ons bring oorwinning in daardie plek, want ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat vir ons die krag gee. Ons is tot alles in staat deur Christus, wat vir ons die oorwinning en die krag gee, in die naam van Jesus. Dankie daarvoor, Here, want tot U, wat in staat is om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, aan U kom toe, die heerlikheid, die krag en die majesteit. Here, dankie Here, dat ons dan weet, dat wanneer ons bid, beweeg dinge, is daar beweging in die geestelike realm,
Help ons om dit te verstaan, help ons om dit te gloe. En dat daar geen godsdienstige gebed sal tot die opgaan. Ek bid vir elke man en vrou wat ook naar dit luister nou, na hierdie gebed. Here, dat jy hulle sal aanraak om te verstaan, dat wanneer hulle hulle mond oopmaak in geloof tot u en opregtheid, dat dinge skuif in die geestelike realm. Daar waar daar oppressie of verskillende versoekinge van die vijand inkom, nee, in daardie plek sal daar vrede wees. Vrede wees, oorwinning wees, liefde wat alle vrees naar buiten drijf, vrede wat alle angstigheid laat verdwijn, een blijdskap wat de energie gee, teenoor die moedeloosheid. Laat het so wees en laat het van daar die plek af beweeg in die volheid wat u voor ons het, Heere. Dank je, Heere, dat ons gebede die dinge in die hemel skuif, in plek skuif, zodat die hemel sal oop wees en dit sal neerreen tot ons, in ons, om ons, in ons land, in ons nasie, dit wat u vir ons het. Dankie vir die krag wat ons so het, Here, in die gebede wat u vir ons inlei, Heilige Gees. In Jesus naam, deur die bloed van Jesus en op grond van die woord, bid ek dit. Amen.